Hierdie donderdag het ons 'n sterk afsy laagdrukstelsel wat wes van die land sal ontwikkel en dan oor die westelike en later die sentrale gedeeltes van die land sal beweeg met verspreide tot wyd verspreide reën en donderbuie moontlik. Die weerdiens waarsku teen ontwrigtende reën wat kan lei na oorstromings oor die westelike gedeeltes van die Wes-Kaap, ewige donderbuie oor dele van die Oos-Kaap en skadelike winde oor die sentrale gedeeltes van die land. So hier is jou donderdag weervoorspelling. Ons begin sommer dadelik met die verwagte reënval hierdie donderdag en ons kan sien verspreide reën en donderbuie is moontlik oor groot gedeeltes van die land met wyd verspreide reënbuie oor die westelike gedeeltes van die Wes-Kaap waar ons daai geel vlak 4 waarskuwing in plek het vir ontwrigtende reën. So wees asseblief waaksaam, verspreide reënbuie ook moontlik oor dele van die Noord- en die Wes-Kaap met verspreide reën en donderbuie oor groot gedeeltes van die Oos-Kaap, die Vrystaat en hier oor dele van die Karoo. Dan is enkele reënbuie so ver noord moontlik as Upington en teen die aand kan reënbuie ook beweeg oor dele van Noordwes en so ver noord as die suidelike gedeeltes van Gauteng. Dan sal vriesvlakke ook laag genoeg daal vir 'n ligte laagie sneeu in en om Sutherland, die suidelike Drakensberge en Lesotho. Nou as ons kyk na jou verwagte winde hierdie donderdag, verwag ons 'n winderige dag oor die grootste gedeeltes van die land met friswinde wat sal waai oor die westelike gedeeltes van die land, die sentrale gedeeltes, sowel as Gauteng en die Hoofveld, maar sterk teen tye oor dele van Noordwes, die Noord-Kaap en die Vrystaat waar ons daai geel vlak 1 waarskuwing in plek het vir skadelike winde. Dan 'n matige wind wat sal waai rondom Kaapstad, sowel as die kusgebiede van KwaZulu-Natal en 'n fris tot sterk westewind wat veral sterk sal waai teen die aand rondom die suidelike kus. In die Wes-Kaap is dit nog 'n tipiese wintersdag met koue, nat en winderige toestande. Maksimum temperature onder 15 grade oor groot gedeeltes van die provinsie met wyd verspreide reënbuie oor die suidwestelike gedeeltes waar ons daai geel vlak 4 waarskuwing in plek het. So wees asseblief waaksaam. Enkele reën en donderbuie is ook moontlik rondom die suidkus, maar verspreide reën en donderbuie kan beweeg oor groot gedeeltes van die Oos-Kaap met die weerdiens wat daai geel vlak 1 waarskuwing uitgereik het vir ewige donderbuie oor die noordelike gedeeltes van die Oos-Kaap. So wees asseblief waaksaam. Temperature sal eers so rondom die laat tot middel 20s wees vir die ooskus voor daai donderbuie oor die kusgebiede ook sal beweeg. 'n Gemaklike tot warm dag wat voorlê in KwaZulu-Natal met maksimum temperature in die middel tot hoë 20s, gedeeltelik bewolk in die noorde met winderige toestande, 27 die middag in Ulundi en Richards Bay. 'n Gedeeltelik bewolkte en winderige middag wat voorlê oor die Hoofveld met maksimum temperature steeds onder 20 grade, maar warm in die laagveld van Mpumalanga en Limpopo met maksimum temperature in die middel tot hoë 20s. Gedeeltelik bewolk oor die grootste gedeeltes van Limpopo met winderige toestande teen die middag in die Bosveld, 23 die middag in Thabazimbi en Bela-Bela. Gedeeltelik bewolk in Noordwes, teen die aand verwag ons enkele reënbuie wat kan beweeg oor die sentrale en oostelike gebiede. 'n Winderige dag in die weste waar die weerdiens waarsku teen skadelike winde. Dan in die Noord-Kaap sal dit 'n koue, nat en winderige dag wees in die suidweste met maksimum temperature net so rondom 10 grade en verspreide reënbuie moontlik met verspreide donderbuie moontlik hier oor dele van die Karoo waar maksimum temperature net so rondom 15 sal wees. Verspreide reën en donderbuie is ook moontlik in die Vrystaat. Dit is nog 'n koelmiddag met net 18 in Bloemfontein en 17 in Bethlehem. Gedeeltelik bewolk en winderig in Gauteng met 18 die middag in Johannesburg en 20 in Pretoria. Dan in ons buurland Namibië verwag ons ook enkele reënbuie oor die verre suidwestelike gebiede waar dit ook koel tot koud sal wees met net 14 die middag in Keetmanshoop, maar 'n sonskyn en warm middag in die noorde met 27 in Oshakati. Dan vroeg Vrydagoggend kan enkele reënbuie nog beweeg oor dele van Noordwes, Gauteng, die Hoofveld, dele van die Vrystaat en KwaZulu-Natal. Teen die aand verwag ons dat die volgende sterk koue front in die Suidwes-Kaap sal arriveer met koue, nat en winderige toestande wat sal voortduur gedurende die naweek in die suidweste. Teen Saterdag verwag ons dat die koue en reënweer sal versprei oor dele van die Kaap-provinsies, winderig voor daai front oor dele van die Karoo, maar nou is sonskynmiddag oor die sentrale en noordoostelike gedeeltes van die land. Wel, dis al van my af. Bly veilig hierdie donderdag. Tot weersiens van jou gunsteling weerdiens.